Welkom terug, jy is ingeskakel by jou goedvoel ontbijtprogram, dis Expresso, net hier op SABC3, en is altijd ons een bykie lekker handewerk te doen op Expresso, en vanoggend keer ons saam met Saskia Hane, kom van die ideestijdskrif, en sy bring, jy bring vir ons baie paar, of een paar interessante idees oor hoe met hars te werk, of resin. Yes, ek is baie opgewonde oor hierdie project. Dit is bykie anders as jy gewone knip en plak project. Dit is bykie anders. So ek gaan nie iets fysisk maak vandag nie, maar ek gaan die kykers wys hoe om hiermee te werk, okay, of wat jy nodig het om dit te doen. Ek moet sê, ek is nog eens bykie skrikkerig as ek hierdie kannetjies en botteltjies en allerhande. Dit lyk verskrikkelijk intimiderend, maar dit is regtig baie lekker om mee te werk. Ek geniet dit baie. Dit is alles om het precies te doen is in ons februari uitgawe. Ja. En wat jy nodig het en so aan. So net om so van die basisse goed te verduidelik, om te begin om dit te doen met jy vir jouself een gietvorm maak, of jy moet eerst kies wat jy wil, ja, oorkast en resin. So sê nou maar bijvoorbeeld hierdie vorm, wat die oorspronkelijke vorm is, okay, wil ons van een resin oormaak. So dan gaan jy dit moet gebruik met een plat onderkant, een gietvorm maak, wat vir my nogal lekker werk en wat jy nie klomp bakkies en goedkies hoef te koop om in resin gietvorms te maak nie, is om een stuk glas te vat, veselkarton te neem en in stroke te snij, dan gaan jy dit net een klein skeepie gee op die buig dele, dat makkeliker buig, en dan met een gomgeweer gaan jy dit net aan die binnen en buitenkant vastsit en ook net aan die binnenkant die hoeken versterk. Een klein kampie type effect. Ja, doen jy. So dan kan jy dit nou precies die vorm maak van wat jou item is, waarvan jy nou wil in resin kaas. So bijvoorbeeld hierdie wat die letters wat ons gedoen het in resin, het ek sommige gewone ijskasmagnete gevat. Jy kry so een modeling klei, wat jy gaatjies mee kan opvul, waarvan jy nie wil hê die silikoon moet inloop en so nie. So ek het die onderkante van al die ijskasmagnete net daarmee toegemaak. En dan kan jy dit nou net in die onderkant van jou bakkies sit. Dan om jou, hierso is nou die klaar mals wat ek gemaakt het, om dit te doen, het jy twee dele... Met die silikoon? Ja, die silikoonribber. Okay. Om daai te doen, het jy twee dele nodig. Right. Dit is so wit en blauw, twee mediums wat jy by mekaar meng, wat 1:1 is. So dit meng jy net lekker goed deur, sonder om luchtborrels in te kry. Waar kry jy hierdie goed in die hande? Jy kry dit by een baie oulike company, IMT Composites. Oh, okay. Hulle is in Durban, Johannesburg en in Kaapstad. Ja. Hulle kontak besonderhede is ook in ons februari uitgawe, so lees, of kykers kan dit ons daar kry. Ons sal al die besonderhede op ons webtuist ook sit, expressoshow.com. So dit sal daar wees. Okay. En dan gaan jy daar twee dele meng, jy gaan dit hier oorgiet. Dan 24 uur later gaan dit hard wees. Ja. So dan met net een verfskraper hol jy net hierdie vorm af. En dan gaan jy jou silikoonvorm hê wat jy dan nou net jou letters uitdop. En dan om jou resin te giet, het jy hierdie twee dele nodig. Okay, so kom ons vat hierdie kant toe. Daar is klaar. Ja. Dis die blaas. So hierdie is, okay. So dit is 1:3 wat jy hom meng. Ja. Dis die epoxy cast. Baie makkelijk ook om hier te werk. Jy moet ook net nie lugborrels in hom inmeng nie. So jy moet hom net stadig roer en krap teen die kant en so. So jy gaan jy twee dele afweeg, by mekaar gooi en dan meng. En dan gaan jy dit in jou gietvorms gooi en dan het hulle ook die baie oulike sample pots van kleure wat jy kan byvoeg. So dit is hoe ons toen nou die perskruis gekry het, die grijse. Ek sien, so jy maak letterlik een stempel, soos hierdie vir die kruis, ek kan sien wat jy gemaakt met die silikoon net soos wat ons gemaakt het. Yes. Ek denk jy met die handskoene gebruik as jy met jou werk. Ja, as jy met die handskoene met jou werk, as jy met die producte werk, en met die nitriel handskoen, wat die blauw is, of een vinyl ene, nie latex, nie latex, inhibeer die werking van hierdie silikoonribbers. Ek verstaan. So jy moet maar met hierdie twee werk, hierdie kry mens algemeen by apteke, so dit is nie moeilik om dit in die handen te kry nie. En dan kan jy nadat jy hierdie stappen recht gekry, dat jy jou verbeelding laat gaan. Absoluut so, hier het ons juweliersware gemaakt, wat jy die vorm set, ons het net mooi papier ingesit en die resin oorgekaas. Hier het ons van hierdie roos wat ons een gietvorm van gemaakt het, het ons deurknopjes gemaakt. Ons het somme net so'n klein bruggie gemaakt met karton en die skroef daarin gedraai en dit ingesink in die resin in. Ja. En dit het toen hard geword met die skroef daarin, so dan kan jy nou een deurknop of een sleutel. Of een laaikas. Ja. Dit is baie interessant. So mens kan rarig, mens kan lekker brons doen met die product. Dit is natuurlijk die entry level of it all.
Ik weet niet of jij daai TV-reeks Bounce ken, met die, ja, met die like en goeders. Ja. Hulle maak al daai goed met die type raisins en goeders. Dit is ongelooflijk. Jy kan mal gaan neem. Nou, Tina, daar is nou vir jou een lekkere idee. Siska, baie dankie dat jy hier gekom het. Natuurlijk sal ons al daai besonderhede op onze webteis, theexpressorshow.com, so jy kan dit gaan kry daar so. And then you can make your own very creative resin ornaments. Very, very cool. Thank you so much. Baie dankie. Alright, so I know that Leanne has been jumping up and down like a little girl this morning of excitement, because right now she gets the chance to sit down with the legendary Bafana Bafana player, Benny McCarthy.